Hier kom 'n baie belangrike woord te vermaan om vir jou te verduidelik waar ons staan as ons na die Bybel kyk. En dit wat uit my mond uitkom, gaan ek nou vir jou staaf en bevestig. Luister baie mooi, ek het dit nou die dag ook in een van my leerstellings gebring. As ons praat natuurlik oor hierdie wegrape, wat mense sê, nee man, voor hy tyd kom wat hulle die merk van die dier op jou hand of op jou kop sit en wat jy die beeld moet aanbid, of die dier moet aanbid voor die beeld buig en daai tipe dinge, gaan die Here ons klaar wegvat, ons gaan weggeraap word. Verstaan jy? Hoor wat ek nou vir julle gaan sê, luister baie mooi, daar is nog 'n lang pad om te stap, luister baie mooi, baie profesieë moet nog in werking tree, tyd is totaal en al in God se hande, luister baie mooi, Jesus is nog lank nie op pad nie, hoor julle wat ek sê, en ek gaan dit met my mond nou staaf en bevestig, maar elke dag moet ons lewe of dit ons laaste is, hoekom, hoekom druk die Here, hoekom, want vandag kan dit jou laaste dag wees. Jy kan sterf in 'n motorongeluk, aan 'n beroerte of 'n hartaanval. Jy kan sterf aan 'n kaping of deur natuurelemente soos aardbewings, vloede, wind, weerlig ensovoorts, natuurlik siektes. Jy gaan nie jou lewe, luister mooi wat die Here vir julle gee. Jy gaan nie jou lewe na die dood kan regmaak nie. Hoorie wat die Here vandag vir julle gee. Luister vandag mooi na die woord van die Here, luister mooi, daar staan geskrywe, hoor wat 'n woord vir die Here vir julle gee vandag. Maak toe jou oë, luister baie mooi, Openbaring 20 vers 1 tot 6, ek lees dit vir julle. Toe het ek 'n engel uit die hemel uit sien kom, met die sleutel van die onderaardse diepte en met 'n groot ketting in sy hand. Hy het die draak, die slang van ouds, wat die duiwel en die Satan is, gegryp en hom vir 1000 jaar vasgebind. Hy het hom in die onderaardse diepte gegooi, dit toegesluit en het bokant hom verseël sodat hy nie meer die nasies kan verlei voordat die 1000 jaar om is nie. Daarna moet hy 'n klein rukkie losgelaat word. Nou luister baie mooi, spits nou jou ore, luister wat ek vir jou gaan sê, want jy wil weet waar staan ons in die woord van God, waar staan ons in die tye waarin ons lewe. Verstaan jy, baie mense sê, Jesus is nie, verstaan jy, Jesus kom, is nie, Jesus is al op pad, verstaan jy, hy is al amper hierso, luister hierso, dit wat uit my mond uitkom, moet ek met julle staaf en bevestig, luister baie mooi. Ok, toe het ek trone gesien en die siele van die mense wat onthoof is, omdat hulle aan die getuienis van Jesus en die woord van God vasgehou. Luister mooi, wie is hierdie mense? Hulle het op die trone gaan sit, ok? En aan hulle is die bevoegdheid gegee om as regters op te tree. Kyk nou weer, wie is hierdie mense? Wie hulle gaan wees? Luister mooi. Dit is hulle wat nie die dier en sy beeld aanbid het nie. En nie die merk op die voorkop of op die hand aanvaar het nie. So wie is daai mense? Mense wat dit van die hand gewys het, mense wat in opstand gekom het, wat in weerstand gekom het, wat sê het, ek vat daai goed toe, ek is 'n Christen, hulle hou vas aan die aan die getuienis van Jesus Christus, aan die woord van God. So hulle glo vas aan Jesus Christus, hulle glo aan die woord van God en hulle aanvaar nie daai merk van die dier op hulle kop en op hulle hande nie. Luister mooi, dis die mense wat onthoof gaan word. So as jy 'n Christen kind van God is, gaan jy lekker die Here halfhartig gaan bid en dien tot ons by hierdie tee-aansluiting kom, want hier sal die tyd van speel en party hou in die kerk en konsert en God ewe halfhartig dien met mond en nie met hart nie. Daai dag, hierdie dag, sal dit alles gestop word in Jesus Christus se naam. Vertel jy, so as jy halfhartige Christen is, gaan die pot vir jou vuur warm word op hierdie tydsperk. So baie belangrik, dit is hulle wat nie die dier in sy beeld aanbid en nie die merk op die voorkop of op die hand aanvaar het nie. So hulle is nie weggeraap nie, Christen is nie weggeraap nie, hulle is hier, hulle is deel van hierdie proses. So ons is nog nie, ons is nog as Christen kinder van God, is ons nog nie daar nie, stem jy saam my. Hulle het nog niks gepraat van een wêreldorde en een wêreld geldstelsel en wat finansieel, weet geld gaan wegval, wat jy begin met hierdie goed wat in die merk van die dier wat op jou voorkop op jou hand. Ons is nog nie daar nie, ons is besig om te loop daai kant, ons is nog nie daar nie, so daar is nog 'n tydperk wat moet kom en dit gaan kom, ek en jy gaan dit nie verander, dit is geprofeteer deur Jesus Christus, so daai profesie gaan homself uitspeel. Hoorie wat ek vanaf jou sê, so die dag binne ons kom by daai tee-aansluiting wat jy 'n keuse in jou lewe moet maak, en as jy die verkeerde keuse maak, gaan jy natuurlik
aan die lewe bly. Jy gaan die merk op die hand vat op die voorkop en jy gaan happily ever after hier in die wêreld jouself geniet. Vertel jy wie 'n vriend van die wêreld beweer wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Vertel jy wat help dit jy kry die hele wêreld. Jy kry die hele wêreld verniet man en jy verloor jou siel. Vertel jy wat help dit? Jy ontvang dit alles. En dit is ook baie belangrik by daai teensyte gaan jy keuse maak en as jy nie praat wat die wêreld wil hoor, jy gaan jou kop afkap. So baie belangrik, dit wat jy wil hoor van my, die echte suiwer woord, en jy wil weet na die tydperk wat ons kyk, ons is nog nie daar nie, so dit sê vir jou, in hierdie tydperk, tot wanneer ons kom by die merk van die dier, en wat jou koppe gaan af, Jesus gaan nog in hierdie tydperk nog nie kom nie, alright, so baie belangrik, ek wil jy moet dit hoor, want ek wys vir jou uit die woord van God, en nou luister baie, baie mooi, hulle het lewend geword, dit is nou hierdie mense, dit is nou die Christen, nou hoor wie is hierdie mense waarvan die Bybel praat, hulle het lewend geword, en saam met Christus 1000 jaar lang geregeer. Hoor jy wat ek vir jou sê? Dit is die eerste opstanding. Die ander dooies het nie lewend geword voordat die 1000 jaar om was nie. Geseend en heilig is die wat aan die eerste opstanding deel het. Oor hulle het die tweede dood geen mag nie, maar hulle sal priester van God en van Christus wees en sal saam met hom die 1000 jaar lang regeer. So luister nou baie mooi wat ek nou vir jou sê. Spit jou ore. Wie is hierdie mense? Dis Christene wat hoe kan ek sê, in weerstand gekom het, hulle teenstand gebied, hulle dis hulle wat gesê het, weet jy wat, ek lewe vir Jesus Christus met mond en hart, ek vat nie daai goed op my hande, ek gaan nie voor die beeld aanbid, ek gaan nie die dier nie aanbid, ek gaan nie voor die beeld buig nie, dan moet julle maar doen wat julle wil, maar ek gaan dit nie doen nie, en daai mense se koppe is afgekap, dit is waarvan hierdie stuk praat, dit is die mense wat op die einde van die dag, saam met Jesus, hoe luister mooi, dit is hulle wat nie die dier en die beeld aanbid het nie, en nie die merk oor die voorkop of op die hand aanvaard het, dis wie hulle is, ok, nou luister mooi, so jy gaan nie weggeraap word nie, dit is, ek vertel julle, dit is oprechte Christene waarvan ons hier praat, nou luister baie mooi, hulle het lewend geword, en saam met Christus, luister mooi, saam met Christus, 1000 jaar lang geregeer, hoe lang? 1000 jaar, so die wat gestaan het vir hulle geloof en hulle liefde vir God, vir die woord van God, die evangelie, getuienis van Jesus Christus, dis hulle wat sy koppe afgekap word, maar hierdie type mense, wat staan vir hulle geloof, is die wat in die eerste opstanding sal deel hee, en hulle sal saam met Jesus Christus vir 1000 jaar lang regeer, en as regters optree, so wat ek eintlik vandag vir jou wil sê, wat nou vandag na my luister, hier waar ek vandag met jou praat, tot waar die merk van die dier inkom, wat hulle die ding, die merk op jou hand of op jou voorkop wil sit, in daai tydperk tot daar, gaan Jesus Christus nie kom nie, alright, en ek geef julle die woord, ek staaf het met die woord, en dan van daar af, wat Christene vervolg in die koppe afgekap word, verstaan jy, nou word oprechte kinder van God, Christene, wat die sit in kerkspeel en discos en jol en party, hulle dien God met mond en hart, hy sal sterf vir die koninkryk van God, want 1 Johannes 3 vers 16 sê die Here, so weet ons wat liefde is, Jesus het sy lewe vir ons afgelê, so moet ons bereid wees om ons lewens vir mekaar af te lê, daar gaan 'n tyd kom, wat jy jou lewe moet verloor om het weer terug te kan kry, verstaan jy, 'n geestelike lewe, want ons is net vreemdeling in hierdie wêreld, en jy kan nie 'n vriend van hierdie wêreld wil wees, dis die hoogste offer wat daar is om jou lichaam te gee, om jou lewe as offer te gee, en te sê, Here, hier is ek, ek sal, dan moet hulle maar my kop afkap, maar ek, my huis sal die Here dien, ek sal nie buig vir daai nonsens, ek sal nie dat geld en besittings en rykdom, my ewige saligheid sal met jou kom wegsteel, dit is so baie, baie belangrik, ons weet nou wie die mense is, wie se kop af, dit is oprechte Christen, warm Christene, ons tot ons by daai tydperk kom, van die merk van die dier op die voorkop op die hand, gaan Jesus Christus nie kom nie, en dan sê die Bybel, hoe lang gaat hulle saam met Jesus Christus regeer, op troone sit en as regter optree, vir 1000 jaar, hoor jy wat ek vandag vir jou sê, so vir 1000 jaar na hierdie afgruwelike dade teenoor God se kinders gedoen is, nog 1000 jaar, nog 1000 jaar, dan eers sal Jesus Christus terugkom volgens die Here se wil, onthou net, vir die Vader is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag, maar vir ons as mens wat hierdie woord van God lees en luister en kyk wat het vir ons, wys het vir ons 'n tydperk. En dit is ook wat vir my belangrik is, dat jy weet vandag wat na my luister, dat jy jou lewe reg sal hê,
En dat ons nie as geestelike leiers, ek wil opgesê klomp nonsens sal praat nie, nie een halve waarheid sal verkondig, maar dat ons die echte suiwer woord sal verkondig. Hulle is nie op die einde van die dag verkeerd nie, hulle is ook nie reg nie. Want op die einde van die dag het ek vir julle bewys in my, in die begin van die leerstel, jy moet elke dag kan leef of dit jou laaste is, want vandag kan die Here jou kom haal, dan moet jy reg wees. Dan moet jy reg wees, dat die dooi is begrawe, volg jy my. Verstaan jy, as iemand sterf wat die Here ken, moet ons eintlik bly wees vir hom, want hy is op 'n beter plek as ons. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, hier het ek nou vir jou gewys, Jesus gaan nie kom, voor die merk van die dier in werking getree word nie. Dit gaan 'n lelike tyd wees daai, waar Christene, opregte kinders van God, so verdruk en vervolg word, dat hulle koppe afgekap gaan word, vir hulle geloof. Maar van daar af, nog 1000 jaar, dan kom Jesus Christus. Dit het ek vandag so pas, uit die woord van God vir jou gestaaf en bevestig. En dit is hoekom jy hier is. Dit is hoekom jy volgen na my luister. Want jy wil die echte suiwer woord van God ontvang. En dit is belangrik. Dit wat uit my mond uitkom, moet ek altyd met die woord van God kan staaf en bevestig. En ek doen dit tot lof en eer van die Heer, omdat ek vir hom lief is. En omdat ek vir jou lief is, om vir jou te... Daar is een halve waarheid, een volle waarheid, dan is daar alleen. Ons wil in die perfecte wil van God lewe, die volle waarheid wil ons versprei en verkondig, en of jy 'n gewone Christen is, en of jy 'n geestelike leier van 'n kerk is, vat die skrif, leed dit op jou hart, en as jy verkeerd gepraat of opgetreed, om mense misleid met die halwe waarheid, gaan vraag vir die Here om verskoning, vat die skrif, en jy weet wat is die pad vorentoe. Ek praat dit, omdat ons, dit gaan nie oor Koort Jordanie, ons is deel van die een liggaam van Christus. Die hand kan die voet verwerp, die oor ook in die neus nie, as jy dit lei, lei allemaal saam, om 'n Christen te wees, is nie 'n one man show nie. Ons is deel van 'n span, ons is deel van 'n eenheid, ons is deel van die bruid van Jesus, die een liggaam van Christus, die volk van God. En ons moet bou in mekaar se lewens, en ons moet mekaar regtrek, dat ons op die pad stap waar God ons wil hê. Baie, baie belangrik. Nou, excuse toch. Nou, baie belangrik, jy gaan jou lewe nie na die dood kan regmaak. Baie mense geniet die lewe, baie mense so in die wêreld vasgevang, en terwyl dit met jou goed gaan, het jy nie 'n saak met geen mense hier buitekant nie. Luister na die skrif wat die Here vanoggend vir jou wil sê. As jy die Here Jesus Christus nie ken nie, as jy nie seker in jou hart is, as Jesus jou vandag kom haal, waar gaan jy heen nie, is my raad vandag aan jou, sit alles neer waarmee jy besig is, gaan soek jy aangesig van God op. Alright, gaan vas, gaan bid, gaan doen sondebelydenis, gaan vir bevryding, kry jou siel, gees en vlees gesuiwer en gereinig, sodat jy nooit hoef voor Jesus Christus te staan en hakkel nie. Nooit wil jy in die hemel instap en skaam wees op die manier hoe jy geleef het of hoe jy jou werk vir die Here gedoen het. Jy gaan jou lewe nie na die dood kan regmaak nie. Ek lewe elke dag, of dit my laaste is. Vir my om te lewe is Christus, om te sterf is vir my 'n wins. En dis hoekom my altyd 'n eer en 'n voorreg is om 'n leerstelling op die tafel te kan sit. Weet jy wat 'n voorreg is dit om hierdie werk te kan doen? Want soos die Here vir Moses gebruik het, soos die Here vir Dawid gebruik het, vir Jeremia en Jesaja, vir Paulus, vir Jesus, so gebruik die Here ook vir ons vir 'n spesifieke doel en rede, omdat ons almal kry sekere gawes van die Gees. En vanoggend is dit my voorreg om 'n stuk van myself wat die Here vir my gee op die tafel te kan sit. Luister mooi, die skrif wat die Here vir julle gee. Jy gaan nie jou lewe na die dood kan regmaak. Jy hoor wat ek vandag, dis hoekom die woord sê die pad na die hemel is dun en smal. Min mense gaan daarin. Maar die pad na die verderf toe, na die hel toe, is groot en breed en baie mense gaan daarin. Ons sal anders te wees. Hemelse mense en wêreldse mense is twee verskillende goedjies. Verstaan jy? Ja, die wêreld wil hê ons moet almal een wees. Een geloof, een God. Ons moet alles doen soos die ander. Demokrasie, almal het mense, almal het regte. Verstaan jy? Almal het mense regte. So jy kan in sones lewe, jy het 'n reg. Maar waar is ons regte? Vertaal jy, ek het nie vertaal jy, jy kan 'n persoon vermaan en waarskei as hy in homoseksualiteit wil lewe of in voorhuwelikse seks of hy wil sy sabbatdag nie heilig nie of hy is besig met afgodsdienst of met ander geloof of hy doen abortie of moord of verkrag. As jy hom vermaan en gewaarskei, dit is sy keuse, kan hy aanbeweeg en maak wat hy wil, want sy bloed is van jou hande af. Maar in hierdie wêreld waar ons lewe, het hierdie tipe mense menseregte. En dit wat ek altyd wil vir jou sê, jy weet wat, is nie vir ons om te oordeel en klippe te gooi nie, maar waar is my reg as mens, dat ek nie saam met hierdie type besluite wil, en saam met hierdie type mense wil lewe nie. Verstaan jy, want God het toch geestelike apartheid ingebring, Satan en Jesus lê nie op een bed en slaap nie. En dis ook om jy weet wat, God is 'n God van orde, wette, reëlse gehoorsaamheid, nie 'n God van wetteloosheid en wanorde en disrespek en ongehoorsaamheid nie. En dis ook om, hulle, partykeer buig hulle die woord, hulle swaai en draai aan die karakter van die woord, van die waarheid, die lig, die lewe van die lig.
en heiligheid. Verstaan jy, soos ons nou sien met die toilette, wat jong seuns en dogters daarvan moet, hulle moet nou badkamers deel, verstaan jy, maar die probleem is, jy, die leier van ons, verstaan jy, wat hierdie land regeer, is die daar, wanneer jong seuns, wat die opgevoed is, in manier het die hele toiletbak, na piepie, omdat hy te lei is om die bak op te tel, en het te loor vir die volgende eer wat daar kom, of het te seun of 'n dogter is. Jy kry altyd hierdie type mense, en dit maak, dit verander ons smaaklik, veral vir vrouens wat daai toiletbakke gebruik. En dit is die tipe probleme waarmee jy op die einde van die dag gaan sit. Ek was nou daag by 'n rugbywedstryd, so 'n rukkie terug in my lewe, 'n rugbywedstryd in Johannesburg by 'n stadion. En weet jy wat, die meeste mense wat daar rugby gesit en kyk het, is wit mense. En ek kan vandag vir jou sê, daai toilette was 'n absolute skande, dat jy dink dat wit mans 'n toilet so kan los, disrespectful. Weet jy wat, jy kan daai gat 2 meter maak by omtrek, hulle sal dit nog steeds mis piepie of urineer, of hoe jy dit ook al hoor. En weet jy wat, as jy ontlas het, los jy alles net so. Weet jy wat, nee, daar is groot fout met ons mense se hart, of jy wit, bruin of swart is, en dit is die probleme waarmee ons op die einde van die dag gaan sit. Disrespectful, meisiekinder wat hulle tye gaan hê, hulle periodes, en man, jong seuns se goed wat meisiekinders gaan ontstel, en meisiekinders gaan pla, en hulle privaatheid wat dit aanbetref. En dit is ook om, jy weet wat, ons sien die wetteloosheid, ons sien hoe word alles wat sleg is goed gepraat, en wat goed is sleg gepraat, en ons, dit is die wêreld waarin ons lewe. En dit is ook om, daar is geen liefde, geen respek, geen, hoe kan ek sê, deernis, en iemand wat deur Satanse saad van duisternis betrek is en geestelik oë toegemaak is nie. En dis hoekom jy kan sien hoe die duiwel homself geniet in hierdie land. Nie net geestelik, maar ook vleeslik. Ons sien die slegte leier wat hierdie swak keuses en besluite maak. Maar weet jy wat nie, ek bedoel, hoeveel mense ry ek partykeer op hierdie pad, sien jy rook hulle saam met hulle kinders, dis hulle besluite wat hulle wil doen. Maar weet, dis 'n wet van Suid-Afrika, jy mag nie rook in 'n voertuig waar jou kind is nie. Maar die polisie kan hier sulke tipe mense wil vang. Nou, wat kan hulle doen as jong seuns 'n meisiekind betas of verkrag of molesteer in 'n toilet? Verstaan jy, dit is vir my, jy weet, ons lewe in slaagse tye. En dit is hier waar die karakter van Christendom, die Christenkinders van God moet opstaan en sê, weet jy wat, ek moet ten minste vir God in die oë kan kyk en sê ek het gestaan vir dit waarvoor sy woord staan. Baie, baie belangrik. Kom ons gaan aan, ek wil nie te veel afdwaal nie. Jy gaan nie jou lewe na die dood kan regmaak. Jy luister wat gee die Here volgend vir julle. Lukas 16, 19 tot 31. Maak toe jou oë, luister na die woord. Daar was 'n ryk man wat duur en deftige klere gedra en elke dag feestelik en weelderig geleef het. Hoe baie van julle wat vandag na my luister lewe ook sa. Dit gaan net goed, verstaan jy? Jy lewe in rykdom, jy worry net oor jouself. Terwyl dit by jou goed gaan, jy nie 'n saak met ander mense nie. Luister hierso. En daar was 'n arme man met die naam Lazarus, wat by die deur van die ryk man gelê het, in die hoop dat hy van die oorskiet van die ryk man se tafel te ete sou kry. Hy was oortrek van die swere en selfs die honde het daaraan kon lek. Toe die arme man te sterwe kom, is hy deur die engele weggedra na die ereplek langs Abraham. Die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. Toe hy in die doderyk in die pyn verkeer, kyk hy op en sien vir Abraham daar in die verte en vir Lazarus langs hom, en hy roep, Vader Abraham, ontferm U oor my, stuur tog vir Lazarus dat hy net die punt van sy vinger in die water steek en my tong afkoel, want ek ly verskriklik in hierdie vuur. Maar Abraham sê, my kind, onthou dat jy in jou leeftyd altyd die goeie gekry het en Lazarus die slegste. Luister baie mooi, as jy 'n ryk mens vandag is, luister mooi na hierdie gelykenis, want hier is baie lewenslesse om te luister, wat vandag op die tafel gesit word. Nou gaan dit hier goed met hom, maar jy word gepynig, en buitendien is daar 'n groot kloof tussen ons en julle, sodat die wat hier vandaan wil oorgaan, na julle toe, nie kan nie, en die wat daar is, ook nie na ons toe kan oorkom nie. Toe sê hy, ek smeek u dan, luister nou mooi hierso, ek smeek u dan, Vader, stuur hom tog na my pa se huis toe. Ek het nog 5 broers,
Laat hy hulle dringend gaan waarsku sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging beland nie. Maar Abraham sê vir hom, hulle het die woorde van Moses en die profete, die Bybel. Laat hulle daarna luister. Hy antwoord egter, nee, vader Abraham, maar as iemand uit die dood na hulle toe gaan, sal hulle hulle bekeer. Maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand uit die dood opstaan. So die Bybel is die krag, is die, dis jou fundament, riglyn en kompas, die lewende woord en krag van God, om die ewige lewe te kan behaal. En as die Bybel vir jou sê, om dit en dit en dit te doen is 'n sonde, moet jy dit respekteer. Want daar waar jy jou rug draai en sê, man, los my uit, ek is op my, is jy meer as welkom. Jy sal my nooit sien dat ek iemand se, ek wil amper sê, agter hom aan hardloop, en hom soebat om die Here te aanbid te dien. As jy wil in homoseksualiteit vasgevang, dan doen jy dit. As jy wil in voorhewese seks lewe, dan doen jy dit. As jy geen respek het vir God se Sabbatdag, dan doen jy dit. Verstaan my punt baie mooi. Ek gaan nie hier sit met jou soos 'n knaagdier dag en nag in jou ore pla nie. Maar weet jy wat die dag wanneer jy voor Jesus Christus staan, jy sê vir God, ek het nie geweet nie. Daai dag gaan die poppe dans. Maar daai dag gaan die Here sê, soggens en saans stuur ek my mense na jou toe en jy wil nie geluister het nie. Jy het die wêreld geniet, jy het die lewe geniet. En jy het jou mag wat jy op aarde gehad het gebruik om mense nie net dood te skiet nie, maar hulle met die monde te vervloek en sleg te sê en te beledig. Want jy het die wêreld geniet, jy het vir jouself gelewe en God en die woord van God moes een kan staan want jy geniet jou lewe. Lewe is om te lewe my liewe broer suster en baie waarde. Ek kan vandag vir sê God is in volle beheer oor lewe. Hy trek die lyn wanneer jy gebore word en hy trek die lyn wanneer jy sterf. Party mense word 15, party mense word 45, party mense word 96. Die Here, toe jy gebore is, het die Here klaar geweet wat die doel en die plan is met jou lewe. En elkeen van ons het vrye wil en keuse. Die Here gaan nie agter jou aanloop om vir jou te sê jy moet heilig lewe of jy moet die Here Jesus Christus aanbid en dien. Jesus het alles vir ons, God het alles vir ons gegee tot sy seun ook. En jy het 'n keuse hoe wil jy lewe? As jy wil submit met die een voet in die hel en die ander voet in die hemel, as jy daai kans wil vat, is jy meer as welkom, maar die boek Openbaring 3 vers 15 16 sê die woord dat God sal jou uit sy mond uitspoeg. Uit jou mond uit sy mond uitspoeg. Jy wil weet waarheen jy gaan. En dis ook wat vandag vir jou wil sê, sorg dat jou lewe reg is. Die Bybel is jou fundament, riglyn en kompas. Jy moet jou lewe kan neersit op daai woord of die woord op jou lewe kan neersit en sien, vergewe jy mense, hoe praat jy met mense? Hoe hanteer jy jou medemens, wit, bruin en swart? Weet jy wie jou ware vyand is? Verstaan jy? Dis baie baie belangrik. Jy moet sorg dat jou lewe hier waar ek vandag met jou praat reg is. Dis baie belangrik.